Daar sê Kersgeskenke bly maar 'n probleem, né? Jy weet, jy gee dit nou en dan sommer die volgende dag is dit al ou nuus of is gebreek of opgebruik of opgeruik. Maar nou het ek vir jou voorstel vir 'n geskenk wat gaan aanhou gee. Jy weet, soos die son elke dag sy sonstrale gee. Innibos is volgende jaar mondig. Kan jy dit glo? 21 jaar. So volgende jaar kan sy nou eet, drink, trou, aanteel en pudding voor ontbyt eet sonder om enigiemand se toestemming te vra. En daarom is die vieringe ook groterderste, lekkerste en betersterduste. Ja, so dis van 3 tot 5 Julie volgende jaar. Maar as jy jou kaartjies koop voor die einde van 31 Desember hierdie jaar, kry jy dit teen die prys van hierdie jaar vir volgende jaar se vieringe. Ja, wragtig. En as jou mense gaan, moet jy natuurlik saam gaan vir toesighouding en om te kyk of alles mooi loop. Jy weet, soos 'n toergids. So imagine nou, jy gee vir jou hartsmense Innibos kaartjies. Dan gee jy vir hulle 'n leeftyd van herinneringe. Jy voed hulle op met teaterkuiers in die Bouma. Jy edukeer hulle met die ekonomiese gebruik van 'n akeduskas vol stalletjies. Jy lig hulle ore se nuances met musiek op verhoog hoër as jou IQ. Jy woel die klein goed in die woelwaters. Jy wingerd in die kuiertuin tot ou nag toe. En onthou, boonop vier Afrikaans volgende jaar haar 100ste verjaarsdag as amptelike taal, wat dit net soveel meer nostalgies gaan maak. En natuurlik, net so neffens Innibos is daar 'n willetuin wat jy voor of na Innibos weer in die bos in die willetuin ook kan gaan kuier. En ek gaan ook daar optree. So gaan klak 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 daar op jou keyboard en boek jou Innibos 2025 kaartjies teen 2024 se pryse, wat 'n skamele R660 per persoon is vir die hele tyd. As dit nie Innibos is nie, is dit nie bos of fees genoeg nie.